Okay, goeiemôre Graad 12. Hierso is ons kursustekening wat ons deur die loop van die jaar gedoen het oor isometriese tekeninge. Hierdie vraag het 40 punte getel. En die vraag lees soos volg: in meegaande figuur toon die vooraansig, boaansig en die linkeraansigte van 'n gietstuk. Okay, en dit is in derdehoeks ortografiese projeksie, so maak net daai gedeelte reg. Ons kan in elk geval sien dit is nie eerste hoeks nie, want vooraansig, boaansig, dit is aansigte wat in vertikale in lyn met mekaar is, en dan die linker aansig en die vooraansig is mos in lyn met mekaar, so die linker aansig aan die linkerkant, die boaansig bo, so dit kan die derde hoeks wees. So daar was 'n foutjie, ons het in die klas reggemaak. Okay, dan het ons gesê daar's 'n snylyn AA, hierdie snylyn is vertoon in die boaansig, daar's sy. En in elk geval by derde hoeks ortografiese projeksie, onthou jou gesigspunt tussen die aansigte. So ek kyk daar vanaf snypunt, so is basis my vooraansig wat ons gaan sien wat gesny gaan wees. Dan wat hulle ook vir ons gee is die punt P. Nou julle sal sien hierso in die boaansig, daar's punt P en in die vooraansig daarso is punt P. So en dan gee hulle vir jou punt P op die antwoordblad, hierso die beginpunt. En nou vra hulle vir jou. Dit dui of hulle sê ook vir jou dit dui die beginposisie aan van die simmetriese tekening. So, ons plasing is belangrik. Wat jy egter moet opmerk is dat punt P is in die gedeelte wat weggesny gaan wees. Want ons moet nou hierdie gedeelte wat ons gaan wegsny. Want die pyle wys in die rigting altyd van dit wat oorbly. So nou wanneer ons isometriese tekening ons gaan teken, wat jy altyd moet onthou is dat ons bepaal basiese boks soos ek reeds met van die vorige video's vir julle verduidelik het. Ons gaan ons beplanning doen. So laat ek 'n beplanning sommer hierse doen. Ek teken vir my so 'n klein kubusie. En ek bepaal eerstens van watter kant af ek my vooraansig gaan sien. As ek die hele snit wil sien en punt P is geplaas, moet ek mos my vooraansig van die regterkant af sien. Dan gaan punt P daar wees en in die boaansig sal jy sien punt P is daaronder. So dis my vooraansig van daai kant af gesien. Nou soek ek my lengte. Ek het die totale lengte is baie maklik, dit is hierso. Dit gee vir jou 120, so my lengte is 120 mm. Ek het die wyte. Nou om die wyte te kry, kan ek of in die linkeraansig kyk, of ek kan hierso in die boaansig kyk. Nou gaan ek hierso my linkeraansig gebruik en hier gee hulle vir ons 'n radius. Daai is 'n radius van 50. So van die senterpunt tot op daai kant is 50. So van die senterpunt op daai kant is nog 50. Dit gee dan vir my 100. Laaste gedeelte wat ek dan nou nodig het, is die totale hoogte en dit is hierso aangedui in ons linkeraansig. So dis 80 plus 20 is 100 plus 10, dit is 110 hoog. Nou is ons reg om te kan begin. Ons gaan by punt P begin en ons sal eers vir ons 'n boks teken in konstruksielyne. Okay, en soos ek reeds gesê het, my konstruksielyne sal bietjie donkerder wees om rede of sodat jy dit kan beter sien. So ek gaan konstruksielyne teken. Daar is dalk 'n bietjie donker. Ek kry daai bietjie uit vir jou. Okay, grootos, as ons nou weer kom ons kyk gou trek my konstruksielyne. Ek kan nou en vir die vooraansig en ons het hierso vir die linkerkant linkeraansig die wyte. Ons uitmerk. Hier dan is linkeraansig of hier linker kant kan ons teken. Nou gaan ons hierdie mate wat ons nou hierso ons beplanning gekry het, die 100 mm links kan ons gemerk. Dan het ons 120 mm vir ons lengte, dit kan ons uitmerk. En dan 110 vir die hoogte. Okay, wat ons nou kan doen is, ons kan ons hele boks voltooi, ek gaan dit gaan doen, en dan gesels ons nou weer verder. Okay, graad 12, ek wil net gaan vir julle sê, onthou, as hy nou bietjie afgewerk het, dis nie probleem nie, want hierdie 6-hoekige gedeelte
wat hulle hier so aandui in die boaansig. Daai seshoekige gedeelte is maar 25 mm van die bokant af onder toe. So dis hoekom hy nou die daag gaan uitwerk nie, maar ons gaan nie van die papier afteken nie, jy sal dit sien. Wat ons dan nou volgende doen, nou kyk ons na die vlakke en onthou wat ek vir jou gesê het. Ek kan van links af na rechts toe teken, ek kan van voor af achter toe teken en ek kan van bo af onder toe teken. Hier is die drie hoofvlakke waarna ek gaan kyk. Maar onthou vir die vooraansig is die een helfte, hier die een helfte is ons in die linkeraansig is ons weggesny. So die vooraansig se voorste helfte gaan weggesny wees. So vir my sou dit eintlik logies gewees het om hierdie gedeelte hier so daar van die linkerkant daai gedeelte eerste te teken. So daarvoor gaan ek dan nou hierdie vlakkie vat en ek gaan hom vir my opdeel, gaan sy helfte kry wat 50 is mos van die kant af. So ek meet my 50. Daar's hy. En ek trek ook vir my daai blok op boontoe. En dan kan ons die centerpunt van hierdie sirkel gedeelte kry, die semi-sirkel kry, so dit beteken gaan 50 boontoe wees. En onthou, as ons die centerpunt gekry het, kan ons ons centerlijn dan intrek, dat die centerlijn is daar. En dan, wanneer ons hierdie dan verder gaan teken vir 'n isometriese sirkel, as ons die centerpunt het, dan moet ons ons 'n isometriese vierkant teken. So 50 af, 50 links, 50 op, 50 reg. So maak seker dat jou opafstand ook net 50 is. En hierdie opafstand is nie 50 nie, dit was 25 plus die helfte van die, dit was ons 110 gemeet. Trek die 50 af, dan gee dit vir jou 60, so van daar tot daar is 60. So om die isometriese vierkant te voltooi, moet ons 10 mm van bo af onder te meet. Ek gaan gou hierdie isometriese vierkant voltooi, en dan gaan selfs ons gou weer oor die konstruksie van hierdie gedeelte van die sirkel, wat ek in moet teken. Ok, graad 12. Wanneer ons dan nou ons isometriese vierkant het, is dan ons vier hoeke, 1, 2 van hulle is stomphoeke. So uit die een stomphoek uit, gaan het my help om hierdie kurwe daar so in te teken. So daarom moes ek die volledige isometriese vierkant getrek het, juist om net hierdie een punt te kry. Ok, so dan gaan ek my passer vat, en ek gaan hom op die een punt stel, skerp punt daar, stel my passer, tot by die punt daar, en nou kan ons, nou in koolstig, kan ons hierdie gedeelte van die kurwe intrek. Daar is die eerste helfte van die, of die eerste kwart van die sirkel, want dit is mos 'n kwart van 'n sirkel. Al is dit 'n kwart van 'n sirkel, 'n half sirkel, 'n vol sirkel, is nog steeds 'n isometriese vierkant nodig om dit in te teken. Terwyl ek nou hierso met hierdie sirkel gedeelte is, kan ek hierdie semi-sirkel gedeelte teken, onthou hierdie helfte is mos nou weggesny, daai hele voorste helfte is weggesny. So gaan hierdie semi-sirkel teken en daarvoor gaan ek weer eens my isometriese vierkant teken met 'n radius, daai is 'n radius van 20. So dis van die centerpunt af 20 op, 20 links, 20 rechts, 20 af. Wat ek nogal opgemerk het, terwyl ek hierdie vraag gemerk het, is daar baie leerlinge wat 'n diameter 20 gebruik het in steede van 'n radius 20. So hulle het so klein sirkeltjie geteken hier. So kyk bietjie op die foto's van jou kursustekening wat jy geneem het en dan sien jy weer dalk een van hulle is. Onthou van die centerpunt, radius op, radius af, radius links, radius rechts. En dan teken ons ons isometriese vierkant. Ek gaan gou-gou dit doen. As hy, kom ons kyk gou-gou. So, hier is my isometriese vierkant. So, ons het gesê, dis 20 op, 20 af, 20 links, 20 rechts. Nou gaan ons ons constructies gebruik. Ons gaan weer eens kyk, waar is ons skerphoeke? Daar is skerp, skerp, so daar is stomp, stomp. En dan vat ons vanaf die stomphoek, na die teenoorstaande sy se middelpunt, trek ons 'n lyn. Vanaf die stomphoek na die teenoorstaande sy se middelpunt trek ons 'n lyn. Ons doen dit vanuit die ander stomphoek ook, dis daai ene. Na sy teenoorstaande sy is daai een en daar. En uit 'n tweede sy wat ook teenoor hom staan, dit is hierdie ene hier. En ons trek daar die lyne in.
Dit help ons nou om 4 punte te kry. So dat is 4 middelpunte. Hierdie punt vir daardie boog. Hierdie punt vir daardie boog, maar hy word weggesny. Hierdie kruispunt daar vir hierdie boog hierso. En hierdie kruispunt hierso vir hierdie boog hierso. Hierdie een word weggesny, so ons gaan stel belang in daai een en daar. En daar een en daar. So nou gaan ek met plaster vat. En ek gaan gou daardie inteken. Kijk, dat ons kom ons kyk. Sit my plaster daar so op die stomphoek. Stel hem tot daar, en ek kyk of hy daar recht sny, en ek trek daar die kwart van die cirkel in. Nou wil ek hierdie gedeelte instel. Nou wat ek kan doen is, ek kan my passer vat, en ek kan dit met my passer intrek. So ek sit hem op die kruispunt, sit hem daar, trek hy boog in. Nou wat ek gewoonlik doen is, as ek klaar die mate het, dan kyk ek wat die mate en ek meet hom. Want partykeer is dit baie klein cirkelkies, en dan sikkel jy om dit in te trek met die passer. Vooral as jy net 'n groot passer het. Dan meet jy die radius nie. Nou kom ons kyk, die radius is so 10.5. So 10.5 maal 2, die radius is 10.5, so dit beteken, dit is een diameter van 21, dan vat ek sommer my cirkelstensel, en ek kyk, waar is my diameter 20, daar 21, en dan van die punt tot die punt, stel ek hom op, en dan trek ek sommer daar die gedeelte, dan hoef jy nie so te sikkel, om daar die gedeelte in te teken nie. En dan trek jy dit sommer in die cirkelstensel in. Dat is fijn. Nou kan ons die rest van die gedeelte boontoe trek, onthou dis net tot op hoogte van 85, kom ons kyk waar is 85, so ons nou eers die 85 meet, van onder tot bo, 85, en hier was nou nogal heel wat foute gewees, maar die ouens het getrek hier tot heel bo of nie, precies 85 nie, so maak seker dit beter tot 85, en as ons daai punt gekry het, nou kan ons daai linkerkantste vlak basis voltooi. Daar is die linkerkantste vlak, want hier is nou een gat, so jy kan nie solide lijn reg gedeer trek nie. Wat ook echter vir my baie belangrik is, is die ding waarvoor jy punte gekry het, of punte verloor het, is vir die centerlijne. Nou, ons het hier so 2 cirkels, so ek moet ten minste die centerlijne vir hierdie gedeelte wat ek geteken het. So dit is een kort, is een kettinglijn mos, so is een kort en een lang, en een kort en een lang. Want hy wat hierdie gedeelte van die cirkel, en dan vir hierdie semi-cirkel het ons kort en lang, en die gedeelte daar. So nou het ons daar die gedeelte, so daar is ons net een gaapmoekie tussenin, anders dan lyk dit asof dit deel is van daar die lijn daar. En hierdie lijn hier so, moet beet die paartheid wees. Hier sê dat ons. Ek gaan toe als die volgende gedeelte wat ons gaan doen, is dan die halwe seshoek, die voorste gedeelte is moet nou weggesny, so hierdie halwe seshoek, en hulle geef jou slechts 1 sy, sy lengte van die seshoek, wat 35 mm is. So dit beteken, ek het nie die oorkruis platkant sy mate nie, en daarvoor het ons hulp aan sig nodig. So, hulle sê in elk geval vir jou die instructies, dat jy moet die hulp aan sig te toon. So ek gaan hier so by hulp aan sig, gaan ek my seshoek teken, nou ek gaan sommer die eerste sykie meet, sê nou vir jou wees, so ek gaan sommer die eerste sykie sommer trek hier, jy kan misschien dus jou half cirkel trek, hierdie moet 35 mm lang wees, 35, daar is my eerste syk, en dan kan ek sommer met my 30-60 graden driehoek dit aftrek. Want hy is hoeveel vol seshoek te teken, om, al is dit nie een snit gewees nie, om die seshoek te teken nie. So ek gaan my 30-60 grade dit doen, en dan kan ek my volgende sy, kan ek meet, 35 mm, en ek trek die gedeelte in. En daar so is my hulp aan sig, gaan ek oortrek, nou, ek gaan net vir jou wys, as jy dit met jou passer gedoen het, dat ons by die selfde sou uitgekom het. As ons met die passer gedoen het, dan sou my centerpunt ons in die middel gewees het van hierdie, en dit behoort ons nou mooi
op 35 te wees. So jy passer gevat het, jy so een lijn getrek het ergens daar, jy so jou passer op 35 gestel het, jy so een semi-cirkel getrek het en dan sê jy die erop getrek het en dan krijg jy diezelfde antwoord. Okay, maar nou waarin stel ek belang? Ek stel belang in die oorkruis platkantse mate. So ek gaan vir my maar die B-type aardheidslijne trek soos mys met een mate sou doen vir die mechanische samenstellingstekening, een B-type pijllijn met my A-type pijlpunt, dat is nie so veel nie, maar mechanisch, en nou die mate moet ek nou fysisk gaan meet, en ek gaan dit gebruik as ek my isometrische tekening gaan doen. Ek nou hierdie mate, want hy mag een millimeter uitwees een kant of ander kant, ek kry dit as 31, gaan dit hier so byskryf, 31. Dan sê, nou is ek reg om daar te teken. Nou die eerste ding wat ek wil doen is ek hierdie seshoek gaan teken, ons weet die vlak is heel op die boonste kant, is om die centerpunt van die seshoek vast te stel. Nou die centerpunt is ons precies in die helfte van die voorhandsig, so gaan by 60 mm wees, so ek gaan 60 mm van die kant af inmeet, ek het ons nou die boonste vlak, is ons nou hier, so ek gaan 60 mm van die kant af inmeet, daar is hy 60, meet my 60, en ek trek met my 30 graden driehoek, trek ek vir my lijn. So ergens op die lijn, gaan die centerpunt vir my seshoek wees. Nou gaan ek hier so, het ek moest klaar die centerpunt, ek het het oorgeprojekteer so in toe, en ek kan nou die center so in toe trek. Hier is dan die centerpunt van my seshoek. Wat ek nou gaan doen, van die centerpunt moet ek moest die hoogte, en dit is moest 35, dus ons na die skerp kante toe, 35, moet ek uitmeet, so van die centerpunt gaan ek 35 na achter toe uitmeet, en hier is ons verskeie ouwens wat nou die plat kant, hierdie kant gemeet het in stede van 35. Nou die plat kant mate is vanaf die centerpunt na links en na rechts, en die plat kant mate is ons 31, so gaan 31 na links, en 31 na rechts, so ek kan tot by 62 ommerk, nou sy, en nou kan ek, nou daar is fysies een van die punte van die seshoek, gaan nou met my 30 graden driehoek, gaan ek hier so een lijn trek, daar gaan ek een lijn trek, en nou kan ek mos die helfte van die sylengte, so helfte van 35, 17,5, kan ek op die lijn, kan ek inteken, 17,5 mm, en dit kan ek sommer donker teken, ek weet nie of dit gaan donker wees, en ek doen dieselfde aan hierdie kant. En daar is my boonste vlakkie. Ek weet hierdie lijn nie so, oor dat hy gesny is, gaan solied wees, dit is nie hol of iets daar nie, so dit is solied, so ek kan hierdie gedeelte hier, ek het donker inteken, daar het iets gebeur hier so, en daar is een foutjie, en dan ek die boonste vlak klaar geteken het, kan ek vir die boonste gedeelte, kan ek ons nou van boe af onder toe begin teken, so ek kan vir hom diepte gee van 25, Nou daar die diepte is op die selfde vlak as die bokant van hierdie ene, so ek kan dit dan fysisk oorprojekteer hierdie kant toe, en dan hierdie kant gaan nou gedeelte wees, ek weet ook net hoe ver hy gaan wees nie, ek gaan dit nou hanteer. As ons nou eindelijk kyk, sal die mate hierdie kant en die mate daai kant precies die selfde wees, so kom ons doen dit dan gaga, want nou hierdie is die heel boonste vlak, so die mate daar moet ons ook aan die ander kant toe uitmeet, en ons gaan aan die onderkant hierdie lijn hier so ook so toe uitmeet. Ek gaan nou sommer met my, want as ons sê die voorste vlak is ook baie belangrik, so ek kan hier die voorste vlak sommer gebruik om my te help om daar vast te stel. So die voorste vlak gaan op hierdie gedeelte daar so lê, en nou gaan dit my help om hierdie gedeelte hier te voltooi. Heel partij leerlinge, toe hulle hierdie vraag beantwoord het,
het hier so een solide lijn ingetrek. Nou, maar jullie sal sien dat hulle sê, dis een gietstuk, so dit beteken dis een item, een komponent, so jy kan nie dan daar solide lijn hee, indien dit snit is nie, tensy dit een web was, en daar weet ons is nie een web nie. So, daar gaan ek donker teken, ek kan die seshoek gedeelte nou afhandel, daar sy, verder wat ek kan afhandel is hierdie gedeelte daar, soos een plat vlak waarop hy seshoek rus. So ek kan agtertoe trek ek eers konstruksielyne in en nou sal ek sien dat hierdie daai gedeelte van die lyn gaan ek sien en dan hierdie gedeelte van die lyn wat ek gaan sien wat gaan uitsteek en ek kan daai seshoek. Weer daar is my tweede vlak van bo af ook voltooi. Maar kyk vir hierdie lijntjies wat so oorsteek, is maar moeilik om so onder die camera te teken. Ok, wat ons ook gaan doen is, as ons na die voorhandsig kyk, sien ons, ons het een semi-circle, of een cirkel, dan een vol cirkel, wat versink is, hier so in die kant, en aan die kant, so dus ga jy dan vir ons een semi-circle hierdie kant, wat dan nou diepte gaan hee, en in een semi-circle hier die kant, so kom ons vat hierdie semi-circle en ons trek om deur, ons is nou bezig om die voorste aansig teken, nou hierdie gat gaan nie reg uit deur nie, hierdie gat gaan net 20 mm diep, so nou kan ek my 20 mm vat en ek kan dit uitmeet, 20 mm, nou dit is like my visies daar, so ek trek my 20 mm, so maar klaar, donker, daai gedeelte, en dan kan ek hier so 20 mm op, tot daar, en ons kan hierdie gedeelte hier so teken. Ons hy, hierdie diepte van hierdie gat hier, so dit beteken hierdie cirkel gedeelte, hy gaan diepte hee, wat sy punt het ek gebruik om hierdie kwart cirkel te trek, mos hierdie stomphoek, nou vat ek die stomphoek en ek geef vir hom diepte, en die diepte gaan 20 mm wees, ek gaan sommer die 20 met my passer meet, so is hierdie diepte wat hy moet wees, 20, en strek so na 20 oor die kante. Nou vat ek my passer, stel hom op die radius wat hy moet wees. Op die radius, ek heb my nou ek wil gauw vir jou iets wees, voor ek die cirkel gaan intrek. Hierdie cirkel sal fysies op die lijn eindig. So dit beteken, ek gaan glad nie die gedeelte van die cirkel sien nie, dit gaan nie die kwart cirkel gedeelte wees wat ek gaan moet inteken. En dis dan fysies wat ek gaan doen. Daar is hy, en hy eindig fysies daar. Omdat ek vir hierdie cirkel diepte gegee het, gaan ek net die diepte centerlijn ook intrek. So oor, daar is die diepte centerlijn. Nou kan ons begin focus aan die ander kant. Die onderste gedeelte, hierdie lijn, gaan solied wees. Want hy is mos nie, daar is niks aan die onderkant, hy is helemaal gesny. En nou kan ons die cirkel gedeelte, so ons gaan sê 20 mm in, gaan weer my passer vast om my 20 mm meet, 20 mm, 20 mm in hierdie kant toe, as hy, en ons trek dit in. Nou kan ek hierdie gedeeltes hier op die kant voltooi. Nou aan die heel kantste vlak daar so, is daar mos een semi-cirkel. So die gedeelte is precies 100 mm wat die kurwe hier vanaf gaan wees. Dit is mos 120 mm van die kant af so en toe gaan ek weer so'n cirkel trek. So dit is weer eens hierdie punt wat ek met 120 diepte gee. So ek trek om verder, geef om 120 mm diepte. En ek vat my passer, stel hom op hy radius. En daar is hy.
Nou kort ek nog net 'n senterlyntjie hierso. Daar is my senter vir daai sirkel, die diepte senter. Dan boontoe en ondertoe senterlyne en dan sy diepte senter so oor ook. Kort streepie klein, lang streepie. Daar is hy. Laas my deesnee aansig, maar onthou met snitte kom jou arseerlyne. Met jou arseerlyne soos die saagmerke wat gelaat word. En met isometriese tekeninge gebruik ons mos 75 grade arsering, so 'n kombinasie van 45 grade driehoek of en jou 30 grade, so 75 grade of jy kan jou 30-60 grade driehoek gebruik. So maak seker dat jy merke het op jou 30-60 grade driehoek. Ek merk op dat hierdie een in die hete gaan gou my intrek en dan gaan ek nou vir die arsering wys. Ja, daar is hy, ek het net vir my merkie ingetrek, ons begin van 'n punt af en onthou B-tipe hardheid, so dat ek my hierdie potlood gebruik, is reg. Dit is so donker soos die ander trek nie, arseerlyne B-tipe lyn en ons arseer heeltyd na dieselfde rigting. Ek gaan die res van die arsering voltooi, dan gesels ons oor die punt toekenning. Oké, okay, daar sê nou. Net in ons van die arsere voor ek die merk werk toe, het ek baie ouens gesien wat hierso mos na die soliede lyn en arsere hulle hierdie na 'n ander rigting toe of verskillende spasierings. En onthou weer eens terug na die woord toe wat hulle vir jou gesê het hierso. Die meegaande figuur toon die vooraansig, boaansig en linkeraansig van 'n gietstuk. So dit beteken 'n soliede eenheid. Daar waar 'n web is, ja, dan teken ons ons daai lyne en ons mag nie 'n web of 'n rib arseer nie. Kom ons kyk gou 'n punt toekenning. Hulp aansig, 2 punte getel. Sirkels en verwante, dit was 27 punte. So dit was byvoorbeeld nou daai kwart sirkel, daai kwart sirkel, daai sirkeltjie daar. Hierdie sirkel daar, daai sirkel daar. Okay, dan senterlyne, senterlyne. Die konstruksie vir hierdie sirkel, die isometriese vierkant vir hierdie sirkel, die isometriese vierkant wat jy getrek het vir om daardie punte kry, om daardie kurwe in te trek. OK, en dan ander gedeelte is die verwante, is hierdie punte daar. So, daardie punte, so oor daar's 'n punt, hierdie gedeelte is saam met daai. Hierso is 'n punt, daarso en dan hierdie gedeelte so. Daai lyn daar. Oké, okay, dan kyk ons na die seshoek. So die seshoek. Nege punte gewees. Okay, en dan die laaste gedeelte is arsering. Nou kyk, die arsering was 2 punte. Wat ons nou kyk vir die arsering is eerstens die hoek wat ons dit arseer. En ons kyk ook na die spasies, dat jy gelyke spasies het, ewe spasies. En dis hoekom ek daai lyn op my 30-60 grade driehoek gaan trek het, so dat my lyne parallel aan mekaar gaan wees. En dat die spasies ook ewe groot gaan wees, of ewe wyd. En dat ons ook net een rigting gearseer het, dis waarvoor jy 2 punte gekry het daarso. So, daar's hy. Dit is dan ons eerste basiese oefening nou weer, vir voorbereiding vir die rekordeksamen. So, baie sterkte. Gaan kyk nou na die isometriese tekening van die 2019 vraestel, en dan gaan ek dit binnekort daardie video ook vir jou oplaai. Sterkte, lekker leer en bly veilig.